Jer on skon i min se fri jer lek for morgen mi. On skon fri i dank i se. Jer han ons nog bid dat jer die dienst for morgen in die jimmel opgeskrywe sal word. As een dag, jer, as een tyd, my God, waarin die volk by mekaar gekom het, om u te eer en vir u dankie te sê. Jer, het is in nederigheid wat ons voor u buig, en sê, u is onse God, u wat gebring het tot hiertoe, ons vertrou en ons glorie, jer, u gaan ook ons verder bring. Vanmorgen dan, jer, wil ons begin, in die naam van onze Heer Jezus Christus, en ons of u eer, door ons lofprysinge, door die woord, door die stilte tyd, Heere, Heere, maar ook in die getuienis hierna. Ons eer u nou daarvoor, in Jesus naam. Amen. Kom, ons neem net ons sitplek en vir enkele aankondigings. Hier heel voor is nog een paar sitplekke, die sitplekke agterklaar is. Ek wil vir een en elkeen van die wat vanmôre hier is, baie welkom sê in ons midde. Ons is hier, soos ek gebid het ook, om die Here te verheerlik. Ons verheerlik nie mense nie. Ons sê wel vir die Here dankie vir die mense wat hy in sy arbeidsveld geroep het, en dat hulle gehoorsaam was om die stem na te volg van die Here. So sê ons dan ook vir die Here baie dankie vir een en elkeen van die wat ons vanmôre hier sien. En ons weet, dat as het nie vir die genade van die Here was nie, waar sou ons dan gewees het? Ek wil dan baie dankie ook net sê vir verenigings, Pastor Errol en sy orkest van vereniging, wat vir ons op in die begeleiding gaan doen. Een en elkeen van hulle, ons waardeer dit, en die deel van die liedjies wat ek al voorkies, wat ek al vanmorgen gehoor het, van jare terug, wat ons het gesing het aan vereniging, dit doen my hart sommer goed om het weer te hoor. Prys die Here daarvoor. Ek wil toch net, terwyl ons op die koortjie gedeelte is, ons het altyd die probleem vir mense wat nie kan sien van agteraf nie, en as hulle voorkom sit, dan met hulle koppe te hoog oplig om die transpirante te lees. As jy nie kan lees nie, hoe Johan hulle daar agter so stel sangbindeltjies, blaadjies by mekaar. So, maar dit is nou net vir die wat nou nie hier voor sit ons bietjie daai transpirant net aan daar. So as jy een probleem het om daar te kan lees, dan kan broer Johan vir jy een uitdeel. Hy sal nou hier in die gang opstap, en dan kan jy net vir hom wys wie wil jy nie, dan sal hy vir jy een gee. Al die koortjies is daar so op die lys, dan kan jy dit daar sing. Wat ons program aan betref, jy het seker so een bulletin by die leer gekry, binnenkant het ons die program van hoe dit gaan wees, en dan die spreekleerde, dat soveel mense my gebel, en as ek daar per ongeluk iemand uitgelaat het, ek glo daar gaan na dit nog spreekbeurte wees vir die persoene. Wat het die spreekbeurte aan betref, dat die mense is maar bietjie spie om voor op die verhoog te staan, so jy het een optie vanmorgen, of jy wil boorstaan en of jy wil onderstaan. Die keuse sal iets in my wees. Ek het wil dan toch net van die geleentheid gebruik maak. Ons het by van die bybels wat achtergeblei het in die saal, hierdie bybel, denk ek, kom al van december maand af, achter van hom, en hy is in een redelike goeie toestand. My bybel is juist een bietjie gehaald, en so as die persoon om nie kom haal nie. Achterin staan een telefoonnummer geskryf, 918-5345, en hy is so gemerk met groen en geel en so aan, en dan hierdie ene, hy het ook een paar papiere en so aan in, wat ek nou nie wil lees nie. So, die persoene moet dit toch maar kry, asjeblief. Pastor Neser sal die afkondiging met sy spreekbeurt doen rondom die boek wat hy bekendstel, sy boeken wat hy bekendstel. So, jy moet maar geduldig wacht vir dit op daar die tyd aan. En dan wil ek toch maar net vir jy sê dat jy het sê voor opgemerk dat ons het nie nagmaal het ons van bedien vandag is. Prys die Here. Ek gaan dan nou oorhandig van pastoor Errol, wat saam met sy orkest vir ons die koortjies gaan bly. Baie dankie. Baie dankie. Dankie pastoor Frik, geliefdes, ek groet ook vir elkeen van die kie en die wonderlijke naam van ons Here Jesus. Ons gaan een paar koortjies sing vanmorgen, wat vir
party van julle daar vreemd gaan wees, maar toe hulle vir ons gevra het om die musiek te maak het, ons by vereniging maar gedink ons sal gaan terugkyk na al die ouers wat saam met pastoor uitgestaan het in die vroeë 60s. En ons moes 'n bietjie gaan krap en ons het meeste van die koortjies reggekry wat hulle gunstelinge was. Nou, van die ou mense wat hier is sal weet van wie ek praat as ek die koortjie noem. En ons gaan begin met 'n paar lofprysingskoortjies. Die eerste ene, Ek te kras en te kras, en ek weet dat dit Sister Gregory se gunsteling koortjie was om te sing. Jy sal sien, ek sal die name noem, ek dink pastoor sal weet van wie ek praat. Dan die neus, ek sien sy sit daar, Johan en Anne, jy sal miskien ook weet. Maar ons gaan hierdie koortjie sing vanmorgen, ons gaan die Here se naam groot maak. Kom ons staan en ons begin in the cross, at the cross, where I first saw the light.
bly ek behoort aan Jesus. Dit was, en dis nou nog, my skoonma se geliefde koortjie. As jy nie weet nie, dis nou in Nederland, sy wil altyd hierdie koortjie sing. Al kom ons daar, wil sy altyd hierdie koortjie sing. Ek is bly, ek behoort aan Jesus. Christians na Galasië en Titus na Dalmatie.
Lukas is alleen by my. Markus moet jy gaan haal en saam met jou bring, want hy kan my tot baie diens wees. Tychicus het ek na Efese gestuur. As jy kom, moet jy die reismantel bring, wat ek by Karpus in Troas laat bly het. En die boeke, veral die perkamente. Alexander die kopersmid het my baie kwaad aangedoen. Mag die Here hom vergeld na sy werker. Jy moet ook vir hom oppas, want hy het ons woorde sterk tegestaan. In my eerste verdediging het niemand my bygestaan, maar almal het my verlaat. Mag dit hulle nie toegereken word nie. Maar die Here het my bygestaan en my krag gegee, sodat deur my die prediking heeltemal volbring kon word en al die heidene dit kan hoor. En ek is uit die bek van die leeu verlos. En die Here sal my verlos van elke bose werk en my red om in sy hemelse koninkryk in te gaan. Het ons nie die gedeelte ook al vanmorgen in die profeseer en die uitleg gehoor, my broers en susters? Aan hom die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Groet Prisca en Aquila en die huis van meneer Sifurus. Erastus het in Korinthe geblei. Trofimus het ek siek in Milite agtergelaat. Beijver jou om voor die winter te kom. Jou Bevelus en Idens en Linus en Claudia en al die broeders groet jou. Mag die Here Jesus Christus met jou gees wees, die genade sy met jou. Amen. My broer en my sister, jy sal met my saamstem dat dit een baie gemengde gevoelens is waarmee Paulus hierdie gedeelte geskryf het. Hy het hier gepraat van dinge wat hom baie hartseer gemaakt het, maar daar was ook dinge wat hom groot vreugde en blydskap gebring het. As ons kyk na wat Paulus hier sê, dinge waarteen hy waarskiet en wat hy aanbeveel, dan is daar aan die een kant groot dankbaarheid aan sy hart, in sy hart teenoor dit wat die Here moontlik gemaakt het. En soos dit u en ek ook maar baie verseker weet, is dit ook maar nie die Here wat een mens ondersteun en bystaan deur die mens sy hele levenspad waar jy ook kan wandel. Die Paulus is onder andere baie dankbaar vir die wat sy woord geglo het wat hy tot hulle gebring het, want dit was toch maar die Here se woord. Soos die Here Jesus ook gesê het, as hulle my woord verwerp het, sal hulle jou woord ook verwerp. Maar as hulle my woord geglo het, sal hulle jou woord ook glo. En hier aan die einde van Paulus se lewe noem hy dit ook, en hy is dankbaar vir die wat geglo het. So is hy ook baie dankbaar vir die wat die werk bly uitdraai. Daar was, as jy nou gaan terugkyk en van die name wat hy genoem het, was daar met wie hy heerlik verskil het in die begin. En dan het hy weer gesê, gaan haal hulle, want hulle kan vir my tot groot nut wees. Daar was die wat die gesonde leer aangekleef het. Wat is die gesonde leer, my broer en sister? Dit is die leer wat is volgens Godse woord. Dit is die wat volgens is, wat die Here die bevestiging op sy woord voorgee. En daar was die wat na die waarheid geluister het, al was die leraars min gewees. Daar was baie leraars wat die verkeerde dinge verkondig het. Maar dank God, daar was ook die wat die waarheid verkondig het. Hulle was min, maar dit het Paulus vreugde gebring. En dan lees ons in die 5de vers, wat Paulus sy beroep op ons doen, en hy hierdie gedeelte begin, deur te sê, ek besweer jou dan voor God, en die Here Jesus Christus. En daar die selfde woorde kom tot u en my vandag, my broer en my sister. En as ons dan lees in die 5de vers, waar hy sê, maar wees jy in alles nuchter, ly verdrukking, doen die werk van die evangelist, vervul jou bediening. Ons kan in elk geval nie hierdie versie lees
sonder die gedeeltes wat hom vooraf gaan nie, en iets wat my altyd baie sterk onder die hart lê, is die gedeelte wat hy sê in die tweede vers, verkondig die woord, hou aan tydig en ontydig, maar dit is nie waar by dit ophou nie. Hy gaan verder en hy sê, weerlê, bestraf, en dan sluit hy dit af met, vermaan in alle landmoedigheid en leere. So wanneer ons bestraf, wanneer ons weerlê, wanneer ons vermaan, my broer en my sister, dan moet dit deur die gees van die Here wees. Dan moet dit met die vrug van die Here se gees wees. En dit is deel daarvan. In alle lankmoedigheid en in leere. Dit is baie maklik om iemand te vermaan, of soos die spreekwoord sê, om oordentlik die kop te was. Maar dit is 'n ander ding, om iemand te kan vermaan met die gees van die Here. Amen. In alle lankmoedigheid en verdraagsaamheid. Jy weet, die Here se woord sê vir ons, hy het ons aangestel om vrug te dra. Ons roeping, waarvoor hy ons roep, is om vir hom te kom werk. Maar ons aanstellingsvereiste is om vrug te dra. En as ons dan hierdie vermaning weerlê in alles wat hy by die Here daar noem, dan moet dit ook met die vrug van die gees wees. Want dit is wat die mens sal raak sien, en dan sal hulle na die Here toe getrek word. Aan die ander kant was daar vir Paulus baie hartseer gewees. Want dit die mense hoe onder wie hy so hard gewerk het, en voor wie hy so baie keer slapelose nagte gehad het, waar hy baie keer met sy eie hande gewerk het, en sy eie voedsel geëet het net om die woord te kan verkondig, het die gesonde leer nie verdra nie, want hulle wou in die gehoor gestreel gewees het, hulle wou die dinge hoor wat hulle graag wou hoor, hulle wou die dinge hoor wat by hulle argument pas, en dan het hulle vir hulle leraars aangestel om hulle aan die slaap te sus en vir hulle te sê, moenie bekommerd wees nie, alles sal goed gaan. Prediking wat by hulle eie begeerlikheid gepas het. Dan was daar die wat die wêreld lief gehad het, lief gekry het, en dit eenvoudig net die prediking van Paulus verlaat het. Ach, hy wil toch die tyd opneem, want ek kan nie so 'n kans laat verbygaan om vir u die waarskuwing te bring, wat die skrywer van die Hebreërs vir ons rig nie, rondom hierdie saak, wat betreffende in die wêreld weer lief kry. In Hebreërs 11 vers 15, dit is die gedeelte wat die skrywer aan die Hebreërs vir ons die hele galery van geloofshelde het, en dan eindig hy af by die 14 en die 15, eindig hy af nie, hy gaan daar aan die 14 en die 15 vers, waar hy sê, want die wat sulke dinge soek, wat sulke dinge sê, verklaar dat hulle een vaderland soek. Nou die waarskuwing is dit. En as hulle bly dink het aan die vaderland waaruit hulle weggetrek het, sou hulle geleentheid gehad het om terug te keer. En die waarskuwing van môre is dit, as jy bly praat van die wonderlike lewe wat jy gehad het, voordat jy na die Here toe gekom het, gaan die Here dit vir jou moontlik maak, dat jy teruggaan na daardie wonderlike lewe toe. Kom, ons soek eerder na die vaderland, wat die Here Jesus vir ons gebring, moontlik maak waar na toe ons op pad is. Van hierdie mense het Paulus baie hartseer gebring, deur weg te gegaan het daar vandaan af. In die 14e vers praat Paulus, Alexander die kopersmid het my baie kwaad aangedoen. En Paulus sê daar, mag die Here hom vergeld vir dit wat hy gedoen het. En Paulus waarsku ook, jy moet oppas vir hom. My broer en my sister, jy wat Ekklesia nou al ken tot hier waar hy vandag is. In hierdie tyd van Ekklesia was daar ook maar die kopersmede gewees, wat baie skade gedoen het. En ons met God se woord, jy moet toch maar 2 Timoteus 3 die hele gedeelte gaan lees, vir al verse 15, 16 en 17.
Want die Here sê se woord sê die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot ter weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees vir elke goeie werk toegerus. Soos hierdie gedeelte wat ons gelees het, ook die hele skrif, deel van hierdie hele skrif. En ons moet dit ook gebruik tot ter regwysing, tot weerlegging, om vir ons die pad te wys sodat ons goed toegerus kan wees. En so moet ons ook let op die kopersmede wat daar in Ekklesia was. En ons moet oppas vir hulle, want hulle sal vir jou baie skade doen. So is daar ook in hierdie, in die geverde wat ons daar lees. In my eerste verdediging het niemand my bygestaan, maar almal het my verlaat, mag hulle dit nie toegereken word. Ek onthou een keer, ek weet nie wat ek moet noem nie, maar wat pastoor Neser gesê het, en vir my was dit my lewe lang tot 'n groot ondersteuning in my bediening. Wat hy gesê het, hierdie woorde, en ek weet nie of ek dalk nou die woorde gebruik, wat hy dalk ook later aan wil sê nie. Broer, as ek my op mense verlaat het, dan sou ek lankal gefaal het. Maar ek dank die Here so, dat ek het my op God verlaat. Want mense het my al baie seer gemaak. Ons lees dieselfde woorde van Paulus hier. Mense het vir Paulus ook baie seer gemaak. En hy het hom nie op mense verlaat nie. Hy het hom op God verlaat. Toe niemand by hom gestaan het nie, het God by hom gestaan. So my broer en my suster, as jy al ooit deur mense verlaat gevoel het, Paulus het ook deur mense verlaat gevoel. Die Here Jesus het deur mense verlaat gevoel. Die Here Jesus het selfs God verlate gevoel. Hy het uitgeroep en het gesê, my God, waarom het u my verlaat? Maar ek dank die Here so dat sy woord sê vir ons, ek sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat. En Paulus is in getuie daarvan. Paulus sê daar in die 17de vers, maar die Here het my bygestaan en my krag gegee, sodat deur my die prediking heeltemal volbring kan word en al die heidene dit kan hoor. En ek is uit die bek van die leeu verlos. So al die voel jy, my broer en my suster, dat 'n leeu jou wil verskeur. Paulus sê, en hierdie selfde God van wie hy praat, is ook u God en ook my God. Amen. Al wil die leeuw jou ook verskeur, God sal vir jou deurdra en jou krag gee. Die 18de vers. En die Here sal my verlos van elke bose werk en my red om in die hemelse koninkryk in te gaan. En dan sê Paulus daar, aan hom die heerlikheid tot in alle ewig. Vanmorgen dan, ook my broer en my sister, is ons hier, om ook te sê dat die Here, wat vir ons gedraai tot hiertoe, sal ook vir ons red, van elke bose werk, en hy sal ook vir ons red, om in sy hemelse koninkryk in te gaan. En vanmorgen staan ons ook hier vanmorgen, om vir die Here te sê, aan hom, die heerlikheid tot in alle ewigheid. Ek wil afsluit met hierdie laaste gedagte. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? My broer en my suster, in watter omstandigheid ook al, of dit by die werk is, of dit in die wêreld is, of dit onder familie is, of waar ook al, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Amen. Kom ons buig met ons hoofde. Onse Hemelse Vader, as U vir ons is, wie kan teen ons wees? O my God, dit is in dankbaarheid dat ons vanmorgen vir U sê, ons glo U woord, Here. Here, ons glo U. U sal vir ons bewaar van elke bose werk. En U sal vir ons red, my God, om in die ewige koninkryk in te gaan. In Jesus naam. Amen. Prys die Here. Prys die Here.
Ek wil tog net van hierdie geleentheid gebruik maak voordat ons oorgaan tot die sprekers, om die seën van die Here oor hierdie gehoor uit te spreek. En soos ons dit vind in Numeri hoofstuk 6. Terwyl ons nou onder die geklank van die woord van die Here is, ek vra dat u net sal staan. Dan lees ek vir u voor wat het die Here vir Moses en Aaron gesê hoe hulle die kinders van Israel moet seën. Numeri 6 vanaf die 22ste vers. En die Here het met Moses gespreek en gesê: Spreek met Aaron en sy seuns en sê: So moet julle die kinders van Israel seën deur vir hulle te sê: Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. So moet hulle dan my naam op die kinders van Israel lê en ek sal hulle seën. Amen. Prys die Here. Ek vra die orkes om dan vore te kom dat ons die afsluitingslied sing as die mag wat ons die sprekers aan die woord wil stel. Ons het 2 mikrofone reg. As u nie kan sien om op te klim en woord te kom praat nie, dan is jy heeltemal welkom om net na die mikrofoon toe voor te stap en daar te praat. Ek is nou net nie seker of hy aan te skakel is, ek wil nie net van seker maak dat hy reg is nie, asseblief. As jy dan onder wil staan en praat, is jy ook baie welkom om onder te praat. Ons gaan poog om dit in die volgorde te hou, soos dat jy dit op die bulletinkie het. Ek wil dan net eerstens ons een broer Sil vraag om eerst aan die woord te stel. Kom ons jou maar eerst aan die woord stel. Broer Sil, jy kan maar jy woord, kan nie boek omstaan. Broer Frik, aan die gemeente van die Kniesje, baie dankie dat ek hierdie gemeenteheid het en dat jy allemaal na hierdie gemeenteheid gin om hier te wees en om hierdie klein levensbeskrywing van pastoor Neser dan aan hom te kom oorhandig. Maar ek wil ook vir broer Frik baie dankie sê dat hy een keer gewoon hieronder gesit het. En ek is een van die ouens wat nie graag daarboven wil staan nie. Ons staan nou hier om ook onder andere pastoor Neser se 80ste verjaarsdag te herdenk. En ek is baie gestel daarop om my familie en die kennisse wat ek het geluk te wens met die verjaarsdag. Maar vergeet gewoonlik. En nou in die geval van pastoor Neser, ek het so hard gewerk aan die boekie, en dit het my 8 jaar geneem om al die inligting te versamel, en het te skryf, en te laat druk, en toe dog ek, wel, ek moet seker maak dat ek om op die rechte dag, op die rechte tyd geluk het. En ek bel toe ook, en ek sê, pastoor Neser, dit was 'n wonderlike 80 jaar, en daar is toe so doodse spuit aan die kant, kom daar soos altyd een beleefde antwoord, ek verjaar eers morgen, broer Sil. Nou, jy sal nou sommer sien, ek is dalk nie een goeie spreker nie, dis waarom ek nie bo wil staan nie. So ek het nou besluit, ek sien daar op die program, die ander sprekers kan net 5 minute kry. Nou ek sal myne inkort so dat die ander langer spreek beter kan kry, maar die pastoor is maar lief om lang te praat. Geagte gemeente, ek het hier in die 80er jare het ek toe die NG Kerk waarin ek lid was, en ek sê altyd vir pastoor Neser, ek dink nog steeds met groot liefde terug aan die NG Kerk, daar waar ek op die platteland groot geword. Ek kan niks teen hulle sê nie, maar hier in die laat 70er jare en in die 80er jare het daar dinge van hulle kant gekom wat vir my vreemd gelyk is, wat my ouers nie van my geleer het. En toe het ek nou so begin kyk na hulle boekie, hulle geloofsbelydenis, die ou ding van ras en volk. En ek kon niks daarin kry wat verkeerd is nie, maar toe kom hulle hier in die vroege 80's met hulle nieuwe belydenis, kerk
en wat was het nu weer? Kerk en Samuel. En toen ik nou kijk naar Kerk en Samuel leerling en het vergelijk dit met Ras en Pop, toen kon het niet anders dan nie is om met spoed met daar die kerk uit te springen. En ik wil nou vir u een merkwaardige ding sê. Ek sê dit ook met bescheidenheid. Daar die dag toe ek in die gewone kerk getree, het my verlossing gekom. Maar die weet soos enige ander kerk, en het geld maak vir ons allemaal. Jy word, die kerkdogma word aan jou verkondig, en daar die kerk sit so dwang op jou, en so vrees, dat jy naderhand selfs nie eers naar die woord wil gaan kyk. En dis waarom ek vir jy sê, my verlossing het daar die dag gekom. En nou so dier die 80er jare die politiek, maar ook begin skeef loop. En het dinge van my snaaks geluid. En het is so erg gegaan dat daarby waar ek gewerk het, by Fkom, kan ek maar vir die sê, het ek nader aan die enigste een gewees wat teen hulle nieuwe richting begin bezwaar maak. En het was so erg dat hulle my nader aan op vervroegde pensioen gesit. Nou ek dink dit was een groot seën. In die sin dat ek toe kon na, kyk na wat die Bybel sê. Nou moet ek onthou, ek is nou verlos van die kerkse dogma. En ek kan met een oop gedachte, kyk wat sê die woord. En daar was iemand daar in Verwoedburg waar ek woon, wat saam met my hierdie dinge gevoel het. Ons het verloof, ek is een van die stichterslede gewees toe van die Afrikaanse Protestantse kerk, want ek het gehoor dat hulle sou doen wat hulle sê, is dat die woord verkondig. Maar ek en hy het toen naderhand begin kyk na die woord. En hy het vir my toe van pastoor Neser sy boekies gegeen. En inderdaad, sy groot werk, die een van die verlore stamme van Israel. En ek en die dokter van der Merwe, ons het toen nachte omgesit. Nou met die weet, ek is met pensioen, vervroegde pensioen. Hy praktiseer nog. En ons sit hier tot 3 in die oogend en kyk na die woord en na pastoor Neser sy groot geskrif. En die volgende dag van werk, ek het nie een probleem nie, ek kan laat slaap. Maar daar het ons hierdie ding weer geworstel. En tot die groot besef gekom van die waarheid en die profetiese boodskap wat pastoor Neser uit sy jong dae aan die Afrikaner volk oorgebring. En dis toe wat ek besluit het, ook nou hoor pastoor Neser, het nou hier, hy is weg daar by Vereniging en hy woon nou hier in Pretoria. Toe het ek een dag gebel en vir hom gevra of ek hom kan kom besoek. Ek het hom gaan besoek. Dit was omtrent so in 1990. En daar ontmoet ek toe die merkwaardige man. En dit het so gekom dat ek toe nou maar besluit het, nee, ek moet al sy werke versamel. Dat ek weet waarover praat die man. En ek het dit ook toe gedoen. En toe ek nou die werke begin versamel, toe wonder ek, wie is die man? Pastoor Neser. En dis toe dit gekom het dat ek ook toe nou maar beginne aantekeninge maak het van sy levensverhaal. En dit is die levensverhaal wat ek nou in alle bescheidenheid geskryf het. Dit is nou die boekie wat daar voorleid en so, een inkpot in een veer, een penveer. Nou ek is maar een moeisame skryver. Maar daar is een groot voordeel met een moeisame skryver. Jy weet, jy kan maar uitkrap en jy kan maar terugsit en jy kan maar tekeere gaan. Dan sê al my vriende van my, ja maar ek moet een reden aan. Het is makkelijk, jy kan soms uit insit en tekeere gaan. Sê ek altijd vir hulle om my ouderdom een rekenaar leer werk. Ten die tyd dat ek hom leer ken, en kan tik sonder om te dink wat ek tik, maar dink wat ek wil sê, dan het die boek al klaar geskryf en het is nog. Maar as ek nou moeis van die kere, en dit is... Dan het ek weer die eer om te gaan sit, om baie dat te doen. Staan, want hy is te bang vir microfoon. Ons gaan toe oorhandig dan nou aan pastoor Neser. Baie dankie, pastoor. Ek ga
ek net twee versies lees. En ons vind dit in Psalm 50, verse 14 en 15, en dit het menigmale in my lewe al vir my van wonderlike betekenis gewees. Psalm 50, verse 14 en 15. Offer dank aan God en betaal jou geloftes aan die Allerhoogste. En roep my aan in die dag van benauwdheid. Ek sal jou uithelp en jy moet my eer. My liewe broers en susters, mede-Israeliete, dis 'n groot dag in ons lewens. Dis die bereiking van 'n groot ideaal en natuurlik ook 'n mylpaal in my lewe. Jy weet, die psalmis sê as ons baie sterk is, 80 jaar. En ek is dankbaar dat ek daai 80 jaar kon bereik. En ek is ook dankbaar dat deur die genade van die Here ek die 80 jaar nie nutteloos deurgebring het. Waar sal een mens begin en waar sal een mens eindig in die tydjie wat jy tot jou beskikking het? Maar een van die wonderlike dinge wat ek vanmôre by hierdie geleentheid van kan getuig, is hoe op kritieke oomblikke in my lewe die Here altyd uitkoms gestuur het. Hoe dikwels, ek het dit al baie keer vir mense gesê, ek sal jy miskien laat glimlag, maar wanneer ek in groot finansiële behoefte was, en ek kan nie die versekering gee, dit mag miskien vir baie mense nie so lyk nie, maar hierdie saak van hierdie boeke behels duisende en tienduisende van rande. En ek was baie keer in baie groot benauwdheid. Ek was nooit onverskillig nie, ek was nooit roekeloos nie, maar ek moes in die geloof wandel. En hoe dit was in my benauwdheid, dan het die versoeking gekom om te sê, ach Here, as daar nou net 'n baie ryk persoon op hierdie oomblik op die toneel van my lewe kon verskyn wat vir my 'n borg sou wees, dan het ek nogal in sommige gedink daar in vereniging, daar is ook baie ryk mense daar, direkteure en bestuurders en so aan van groot fabrieke en maatskappye. Ek sê, as een van hulle toe nog net kom en sê, pastoor Neser, ek aanvaar jou lering, wat het jy nodig? En onmiddellik dan sê die Here vir my, maar as ek dan nie jou borg, dan sê, ach Here, vergewe my, vergewe my, vergewe my. Die Here sê, ek het die beeste, ek besit die beeste op 1000 berge. En ek kan vir u baie sulke wonderlike getuienisse gee. Een getuienis wat ek nog goed kan onthou, wat ons vereniging gemeente baie goed van weet. En ek sal nie 'n lang story daarvan maak nie, maar toe ek die boek van Jesaja laat druk het, het ek hier iets in die 20.000 rand nodig gehad om vir die drukkoste te betaal. En net op daardie oomblik is eintlik 'n baie wonderlike geskiedenis, maar kan ek nie vertel nie, dit sal te lank neem. Toe word ou tant Soekie van die vyver vermoor. Pastoor Bless sal dit nog goed onthou. Ons het haar gaan begrawe in Queenstown. Toe word sy op 'n wreedaardige wyse vermoor. En in haar testament bemaak sy hier iets diep in die 40.000 rand. En sy bemaak dit aan my. En ek deel dit toe met die gemeente. Ek neem, gee die helfte vir die gemeente en die andere helfte neem ek vir my en betaal die boek van Jesaja. So het ons Hemelse Vader op baie, baie wonderlike maniere onderneem. Terloops, voor ek vergeet,
ek het nie notas voor my nie. Dan sit miskien 'n bietjie rondspring. Maar kom ons nou by daardie twee boeke wat ek vanoggend aan u bekendstel, my lewensbeskouing en insig in die verlede en hede bring uitsig op die toekoms. Die boeke is vandag beskikbaar. As die insigboeke dan te min is, ongelukkig het die masjien waarmee die boeke gebind word gebreek. Anders sou ons die volle voorraad hier gehad het, maar ons het 100 eksemplare wat ons vir u kan gee. Nou daardie boeke het baie geld gekos om te laat druk. En ek dink soos die gemeente wie van u belangstel op die oomblik vir baie redes wat ons nie op kan ingaan. Maar soos al reeds gemeld was, het ons natuurlik my deel en die gemeente of die kerkse deel geskei. Die boeke wat u op die tafel kry en elke Sondag in die rakkie en so aan, die gemeente koop dit van my en verkoop dit dan aan die wat belangstel vir dieselfde prys. Maar die drukposte en om dit te laat druk is my eie verantwoordelikheid. So is daardie boeke wat nou daar op die tafel lê wat vandag vrygestel is, is nog my verantwoordelikheid. Die gemeente het nog nie hulle voorraad oorgeneem. Dis wat ek nou vir u baie mooi vanmôre sê. En ek dank die Here dat dit dit kan doen. En u moet my regtig waar glo en aanvaar in die liefde. My broer en suster, die prys sal wees R25 vir die lewensbeskouing en R35 vir die insig. As u daai dik boek in die winkels moes gaan koop, sal dit u omtrent R70 kos per so 'n boek. Ek kan u dit verseker. Wat is die prys? Maar nou, elkeen van u, as u dit nie kan bekostig nie, moet u dit asseblief met liefde verniet neem. As u nie die volle prys kan betaal nie, sit wat u kan in daardie kassie wat daar by hulle staan. Niemand gaan kyk wat iemand betaal nie, daarom het ek daar 'n kassie dat sit, sodat u die geld daarin kan sit. Maar daar is baie van ons met wie dit nie goed gaan nie. Daar is ook van ons jong mense wat nog nie eers hulle eie geld verdien. Maar as jy 'n boek vir hulle het, neem hom as 'n geskenk. Prys die Here. En ek doen net 'n bietjie water. Nou my liewe broers en susters, ek het gesê op kritieke oomblikke in my lewe het die Here altyd uitkoms gegee. En dit is nie net met geld, maar is ook in hierdie geval met hierdie boeke. Op 'n kritieke oomblik het die Here vir meneer Richard Sir in my lewe ingebring. Ek sê nog, ek dink hy's al moeg daarvoor. Wat kan hy help? Ek sê meneer Sir, ek kan nog nie die wonderwerk verwerk, dat u gekom het en bereid was om hierdie geweldige reuse werk te doen om die boeke vandag hier te hê. Mense wat met boeke werk sal weet, 'n boek val nie sommer uit die lug uit. Daar is baie verbonde aan die publiseer van 'n boek. Daar's baie harde werk, daar's baie voorbereiding. En hy het baie persoonlike onkoste ook gemaak met die boeke. En hoeveel keer het hy nie daar van waar hy bly daar by Irene hier na ons en Amanda se gery nie, dat ek partykeer eintlik skaam geword het. Maar namens die gemeente wil ek vir u baie baie dankie sê, meneer Sil. As dit nie vir u was nie, het ons nie die boeke vanoggend gehad nie. Ek dink nie ons sal hulle ooit gehad het. Hy het vir my gehelp met die organisasie daarvan. Nou net hierdie paar woordjies. Jy weet,
voor ons staan. Daarom is hy vanmorgen hier. Ons staan voor een verskriklike en een geweldige omstrede saak wat die wereld en die kerk betref. So ook hierdie boeke van my, ek is ook maar een mens, en het is onmoontlik dat elkeen van u vanmorgen, wat hier is, met alles sal saamstem wat in daardie boeke staan. Daar sal dinge wees waarmee u met my verskil. Maar ten minste voel ek, kan ek sê voor u as denkende en gelowige mense en voor die Here, ek het ten minste op skrif een raamwerk daar gestel waar volgens u kan werk om Godse woord te verstaan. Die basiese verskil tussen ons en die gewone kerk daar buiten is dat ons glo dat die koninkryk van God bestaan uit 'n volk, en dat daar die volk herstel gaan word, en met daar die volk as die kerk kom Jesus as koning om hierdie aarde te kom regeer en hierdie aarde terug te bring in harmonie met God. En die wonder en die genade daarvan is dat die en ek deel van daardie koninkryk is. Ons het die Alexanders en die Demasse daar buiten, wat magtige organisaties is. Die kerke is magtige organisaties. Ons is een klein Dawidjie teen een Goliath. So moes ons al die jare staande bly. Pastoor Frik het net nou gemeld van hierdie jong seun wat die transparante vir ons gedoen het. Ek vertel vir hulle hier agter, ek sal nou nie alles sê wat ek daar gesê het. Maar hulle moeder, Suster Celie, wat daar die orgel gespeel het. Sy was 'n klein dogtertjie soos, ek dink sy was nog kleiner as hierdie enetjie wat hier was, toe ons met Ecclesia begin het in 1963. Ek sien nog vir jou Celie, hoe dat jy saam met jou pa altyd geloop het en sy gereedskap vir hom gedra het en so aan. Ek sien jou nog in al die klein dogtertjies toe Ecclesia 1963 begin het, met julle hoedjies op en julle netjies en ou rokkies, hier 4-5 uur in die middag, dan is julle klaar en reg met julle tamboerijne. Want ons gaan die Here prys, ons gaan die Here loof en sy naam groot maak. En dit is in daardie tyd wat die magtige tekens en wonders van God plaasgevind het, wat as dit nie plaasgevind het nie, sou Ecclesia nooit tot stand gekom het. Die boot sou gesink het met sy te water laat. En ons sien uit na daardie dag wat die Here weer daardie tekens en wonders gaan doen. Dit moet die volk sy aandag en verbeelding weer gryp, sodat ons die boodskap van die koninkryk daar kan inbring. Ek beskou dit as 'n wonderwerk, dat nie net ons gekom het waar ons vandag is nie, maar dat, ek wil nie dramatisch klink, maar dat daar nie al lank 'n aanslag op my lewe was nie. Ek voel God het sy hand op ons gehou. Want ons probeer nie moeilikheid soek nie. Maar dink jy sal met my saamstem, ons het ook nie die waarheid teruggehou. Ons is baie dankbaar vir daardie dag. Ek is so bly om so baie van ons ou gryskoppe vanmôre hier te sien, wat saam met ons, daar in die beginjare, toe ons maar self een ou klein klompie was, die ou kerkie daar in vereniging is maar klein. Ek dink sonder om baie ongemaklik te voel,
En dit sit plek vir so'n 130, nee, pastoor Errol. En hy was baie, baie keer, nie naby, is half vol, deur die jare nie. Maar die vijand vir jou dikwels sê, man, waarmee is jy besig? Gaan ek na die woord, dan sê ek, maar daar staan dit in die woord. Nou, maar in elk geval, daar is nog baie van die wat graag wil praat. Die oude word ook in my levensbeskrywing gebring. Dank die Heere vir elkeen van u wat hier al die jare by ons gestaan het. En vandag nog saam met ons is waar ons natuurlijk baie, baie meer is. Dank die Heere weer eens vir my vrou. U weet, dit is maar die ou gesegde. Ek weet nie of dit in die Bybel staan nie, maar dit toch is waar. Achter elke man is daar een vrou. Daar was ene achter my. En dis my dierbare vrou. Baie dankie. Baie dankie vir al jou geduld. Al jou liefde. Al jou verdraagsame. Hoeveel lang tye was ek in die huis uit, wat ek oor die land met hierdie boodskap gegaan het. 7 jaar deur Suidwes-Afrika, wat sy maar nie net alleen moes bly nie, maar ook die huisbesoek moes doen, en al die verantwoordelikhede wat daar met die pastorie saamgaan. En wanneer ek by die huis kom, dan het ek maar baie met haar gepraat, want hierdie boeke vat nog al 'n hele tydjie om te skryf. As ek in my studeerkamer, dan skryf ek die boeke, en doen al die correspondentie. Maar naast ons hemelse Vader en vir haar baie dankie aan u al wat ons arms omhoog hou. Die Heere seën u. Amen. In die 22 jaar wat ek vir pastoor Mees geken,
Ek hom gevind het as 'n man van sy woord, en ook 'n man van die woord. Dit was baie kostbaar gewees in die tyd wat pastoor Frik nou van gepraat het met die Bybelstudies, dat hy ons daar geleer het wat dit is en wat dit van jou vat om 'n kind van God te wees. Jy weet, vir die eerste 3 jaar het hy nie vir my soveel van Israel geleer. Hy het my geleer wat dit beteken om jou te verbind aan die Here. En ek dink baie keer terug daaraan, as dit nie so gewees het nie, kon ek ook daar langs die pad gaan sit het. So het ons toe eendag ook by 'n Bybelstudie, het ons gesels rondom die woord, en ek was net kort by Pinkster gewees, en ek sê toe vir hom ook, Pastoor Neser, hierdie handeklap, ek sê, dis die ontstigtelikste ding uit. Hy het net so swaar gesig. En soos hy ons al reeds toe geleer het, het gesê, broeder, is jy bereid om jou aan die woord te onderwerp? Nou ja, jy het nie uitkomkans nie. En hy maak die woord van die Here oop daar by Psalm 47, waar staan al die volke klap met die hande en juig tot die eer van onze God met die stem van gejubel. Ek kon net sê, dankie pastoor. Een man van sy woord. En dis baie, baie dankbaar om die te kan wees. Ek wil ook graag vir pastoor Neser baie dankie sê vir die fondasies wat hy deur die Here se genade in my lewe kon lê. Jy weet, baie van die skrifte wat ek vandag nog onthou en wat vir my kosbaar is, en ek wil vir net 3 met u deel vanmiddag, wat hy vir my geleer het. En eers die ene kom uit Filippense 1 vers 6, en dit het hy baie keer herhaal, en dis hoekom het vir my kosbaar is. Hy sê, hy wat 'n goeie werk in jou begin het, sal dit volëindig tot op die dag van Jesus Christus. Maak nie saak hoe moeilik die pad lyk nie, maak nie saak wat aangaan nie, hy is in staat. 1 Tessalonisense 5 vers 24, hy wat jou geroep het, hy is getrou, hy sal dit ook doen. Dan in Romeine 11 vers 29, wat hy sê, want die genadegawe en die roeping van God is onberoulik. Dit is baie kosbaar vir my. En geliefdes, as ons net vashou aan hierdie woord, dan sal dit met ons goed gaan. Ek wil ook graag net met u deel wat die Here laas nag vir my gewys het in 'n gesig. Ek lê op die bed en ek sien hierdie vreeslike groot vliegtuig kom en hy land. En ek staan so vir die vliegtuig en kyk en ek sê, Here, nou, wat beteken dit? Hy sê, die pad is nog nie volëindig. Hierdie vliegtuig moet nog opstyg en verder gaan. Geliefdes, is ons die passasiers van daardie vliegtuig? Sal dit u en ek wees? Of sal daar nog ander wees wat ons ook gaan bedryf? Mag die Here vir u genade gee daartoe. Ek graag ook van die geleentheid gebruik maak om vir pastoor Neser die Here se rykste seën toe te bid op hierdie nuwe lewensjaar. Of om sê in die naam van die Here, mag die Here vir u genade gee, dat dit waar in u hand slaan, u dit met groot sukses sal afhandel. Baie dankie. Baie dankie aan Beste Klerk wat die woorde gespreek het. Ek is ook maar blij dat hy soos ek een man van Lind woorde. Baie dankie vir dit. Kater, wat toe Jan de Winnaar van die Johannesburg gemeente om vir een paar woorde te kon sê. Ek kom maar een hele paar sê. Geliefdes, ek is baie dankbaar en ek gaan rechtig probeer met my woorde. Namens Johannesburg gemeente wil ons daar net vir pastoor nog een keer sê, geluk met die groot prestasie en saam met Tannie Louise. En Tannie Louise moet nou niks bekommerd wees nie, ek gaan niks sê van die ontbyt wat die vir my gemaakt het en hier het in 74 gedoen. Maar
baie dankbaar teenoor die Here dat hy vir pastoor en tannie Louise vir ons gespaar het, vir u familie en ook vir die kliesje. En ek vir u sê, ons het u nog nodig. Ek wil ook vir pastoor Frik en sy gemeente sê, baie baie dankie vir die wonderlike geleentheid om 'n paar woorde te kan sê. Maar pastoor, soos ek by u geleer het, wil ek vanmorgen vir u twee skrifte gee. In die eerste skrif, wat ek gehoor het, ek moet iets kom sê, het ek net eerste gesê, Here, wat kan ek vir pastoor gee in die woord van God? In die eerste stukkie het ek gekry in Psalm 118, vers 6 tot 8. En ek, u weet het, maar ek wil het net vir u weer sê. Die Here is vir my. Ek sal nie vrees nie. Wat kan 'n mens my doen? Die Here is vir my as my helper. So sal ek dan meer sien op die wat my haat. Dit is beter om by die Here te skuil as om op mense te vertrou. Maar nou pastoor, ek wonder of ek vir u net so 'n bietjie slegte nuus kan gee. U gaan nog glad nie met pensioen nie. Want ek vir die Here vra, Here gee vir my nog 'n skrif. Ek kry hierdie goddelike woord 1 Kronieke 28 vers 20. En dit is my gebed vir u vanmôre. Dit sê wees sterk en volmoed. Amen. En voer dit uit. Vrees nie en wees nie verskrik nie, want die Here God, my God, sal met jou wees. Hy sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie, totdat jy al die dienswerk aan die huis van die Here voltooi het. Ek ken pastoor na 1974. Dit is my so 'n voorreg om hom te kon ontmoet en dit is vandag nog steeds vir my 'n voorreg om hom te ken. En ek sou vir u baie dinge vanmôre kon vertel, maar wonderlike dinge, maar die tyd ontbreek. En daarom wil ek vanmôre twee dinge doen. Ek wil eers aan die Here baie dankie sê vir die voorreg om pastoor te kon ken. Maar dan wil ek vir pastoor vanmôre baie dankie kom sê vir twee dinge. En die eerste ding wat ek vir pastoor wil baie dankie kom sê is dat hy ons geleer het. Hy het ons geleer uit God se woord. Soos ons gehoor het, Bybelstudies tot laat in die nag. Die tweede ding wat pastoor ons geleer het, hy het ons geleer om God te vertrou. Na die Bybelstudies het hy geleenthede vir ons geskep om te beoefen dit wat hy ons geleer het, ook in ons daaglikse lewe. Pastoor, dan die tweede ding wat ek vir u baie dankie moet sê, ek weet nie waar u daardie hoed vandaan gekry het, is dat u ons vertrou het. Ons was roekies gewees toe ons daar 74 afgekom het. Het ons vertrou met die sonnaarskool. Het ons vertrou met die jeug. Baie van die dinge was my eerste in my lewe. Maar het nooit vir my laat wys dat ek twyfel aan dit wat die Here vir ons gegee het om te doen. Het ons vertrou in die dienste en het ons vertrou in die werk van die Here. En ek wil vir die baie, baie dankie sê daarvoor. Daar is seker baie ander dinge. Maar hierdie twee dinge, die lering en die vertroue, is wat ek vandag nog waardeer en nog steeds nodig het. Baie dankie pastoor. Die Here seën u ryklik. Hy leer u en hy vertrou u nog steeds met daardie profetiese roeping. Mag die Here u seën. Amen. Sê baie dankie vir pastoor Jan vir die kragtige woorde. Dit was wonderlik en dit laat my dit wat hy in pastoor Wes gesê het, laat my so terugdink aan daardie tyd en hoe ons maar van huis tot huis by mekaar gekom het en pastoor vir ons die studies kom aanbied het. Prys die Here. Jy kan luister, jy kan ook deel wees daarvan, jy kan die kassette bestel, die gawe, die reeks bande oor die vrug van die gees, die reeks bande oor die gawes van die Heilige Gees. Alles in daardie tyd, in daardie studies gemaak en jy kan sommer vir pastoor Jan hoor praat daardie kassette.
wanneer hy sy deelkie van dit moet lees, nou wil ek toch net vir u iets sê, nou, ons kom nou kort uit die NG Kerk uit, ons ken nie ons Bybels nie, jy weet nie waar om die boek te kry nie, en so aan, maar nou het jy nou so'n blaaikie voor jou, van die verskillende skrifte wat jy nou moet lees, nou, tel jy nou so, 1, 2, 3, 4, ek sien 4de ene, nou blaai jy so lang daar, na die 4de ene, so versie toe, want jy weet, jy van nou die 4de ene moet lees, nou, weet jy of pastoor dit ooit opgemerk het nie, maar, hou jy jou vinger daar so mooi by die versie, en is pastoor so bezig om die Bybelstudie aan te bied, toe sê, as hy, ek dink nou net aan een versie, daar en daar en daar, wie se beurt is dit nou? Sisters, jou beurt, lees dit gauw vir ons, jy sien net, jy blaai al die ander ouwe te weer na die volgende versie, maar die ritme is nou een beetje uit, dat jy daarom nou net kan betijds by die versie wees, as dit jou beurt kom, en 10-1 het dit alweer 3 keer veranderd in die tyd wat dit by jou kom. Ja, prijs die Heere. Ek gaan dan nou vir onze broer Errol Kietvol van die Vereniging Gemeente, was door Errol Kietvol die geleentheid gee om sy deelklik by te dra. Baie dank. So, net vir my vrou Kievra, ook die onder toekomst staan, sal ek daar onder gaan staan. Samuel hoofstuk 17, daar waar David by sy broers kom, waar hy besig is om te veg teen die Filistyn, en het sê daar in die 28ste vers, toe sy oudste broer Eliab met hom met die manne hoor spreek, het Eliab baie kwaad geword, en ek weet nie of daar mense is nou kwaad is wat voor my gaan, want hulle is baie groter as ek is nou die jongste, geword vir David en gesê, waarom het jy eindelijk afgekom, en aan wie het jy daar die klompie klein vee in die woestijn afgegeen, nee, ek het hulle saamgebring in die bus vanmorgen, ek het hulle nie achtergelaat nie. Ek ken jou gemeteleid en die boosheid van jou hart, nou ja, ek het iets anders te gedoen vanmorgen, ek het ook een schrikkie vir pastoneeser wat ek later sal gee. Wat ek gedoen het is, ek het al die ons broers en susters wat in die land was en nou in die buitenland is, gekontak vir hierdie dag. Pastoor, ek sal vir u die briefies gee, as ek hulle klaar gelees het, ek wil het graag vir u lees, want hulle het dit speciaal vir my gestuur. Die eerste ene sal ek in Engels lees, to Pastor Niese. Dit kom van broer David Tillian en sister Corina, en sy moeder Virginia Tillian uit Davenport, Iowa, die Verenigde State van Amerika. My mom would like to give you a scripture out of Philippians 1 verse 3. As for Corina and I would like to say it has been both a privilege and an honor to have known you. I thank the Lord that he has made it possible for our paths to cross. I treasure the times we spent together in Vereniging, and for me just a foretaste of our glorious future that lies ahead in the kingdom, where mammon and this world system shall not press us. Thank you again. You have taught me much. God's richest blessing through Jesus our Savior. En dan geliefdes, dit kom van ons broer van so ver oor die see. Dan een van ons sisters in die gemeente, ouma baby van de Merwe, sy kon het nie maak nie, sy is siek. Sy wil graag saam kan uit. Ek lees net vir u. Sy het dit vir my gedikteer oor die telefoon. En ek het dit neergeskryf om net te lees vanmorgen. Liewe pastoor, hartelijk geluk met die 80ste verjaarsdag, siende dat ons met u was vanaf Bethel Chapel en in die Klesia Evangeliegroep, totdat u Pretoria toe verhuis het. Baie dankie vir al die lering en bystand in tye van siekte en dood. Daar was hoogtepunte in die gemeente, wat baie vir my beteken het. Pastoor, u en sister, Louise was omgee mense vir ons. Mag ons hemelse Vader julle onderskraag die laaste stuk van die pad. Die opdrag kan nogal steil wees. Hy sal altyd daar wees. Ek ondervind dit.
Die liewe Heer het weer voorsien vir 'n omgee herderspaar. Geseend is u en suster en gesin. Liefde groete, suster Baby van der Merwe. Nou geliefdes, ek sien my vroutjie staan hier, ek gaan vir haar vra om ietsies te lees, want ek kan nou nie so mooi die taal praat nie, maar sy kan dit doen en sy sal dit vir ons lees. Dit kom namens broer Gerard van Lout, en hy het dan, ons dan gevraag om deze boodskap aan u door te geven. Lieve pastoor en suster Nese, hartelijk gegroet in de wondervolle naam van onze Heere Jezus, de gesalfde koning van Israël. Het is een groot voorrecht vandaag door monden van pastoor Errol tot u mogen spreken. Op de eerste plaats willen wij u pastoor hartelijk feliciteren met uw 80ste verjaardag. En hiermee tevens de Heer dank zeggen voor deze geweldige feest gebeuren op deze dag. Om met de psalmdichter van psalm 80, van de 80ste psalm te zeggen, uw beide levens was niet altijd een leven van overvloed en gij hebt dikwijls tranenbrood moeten eten, maar ondanks dat verheugen wij ons met de andere gemeenteleden voor deze rijkdom die u beide door Gods woord ten deel is gevallen. En dit woord is uw hoop, geloof en levenswerk geworden. Die Heere heeft u gebruikt tot zegen voor zijn volk Israël over de hele wereld. Wij hier in Holland zijn daar een bewijs van. Ik ben de Heere nog steeds dankbaar dat ik door een cassettebandje heb leren kennen en zijn boodschap van het evangelie van zijn koninkrijk beter heb leren verstaan, waardoor mijn bediening beter tot zijn recht is gekomen. Ja, zelfs ons korps is daar een uitvloeisel van. Woorden schieten mij tekort van dankbaarheid voor de God van Abraham, Isaac en Jacob, voor zulk een werkzaam en vruchtbaar leven. Laat u beide gedachten op deze dag zijn, dat alle strijd en zorgen het waard is geweest om zijn liefde volle waarheid te mogen uitdragen. Wij wensen u vandaag een heerlijke gezegende dag toe met al uw schapen die in de loop der jaren de stal van de Ecclesia zijn binnengekomen en voedsel hebben gekregen en nu met u deze wonderlijke dag met u mee vieren. Met weemoed schrijf ik deze fax, want ik had natuurlijk graag zelf aanwezig willen zijn, maar helaas, dat is niet mogelijk. Maar dankbaar dat wij toch van ons kunnen laten horen op deze wijze. Wij wensen u beiden nog een heerlijke levensavond toe in de volle verwachting dat de Heere rijkelijk voor u zal zorgen totdat hij wederkomt. En voor deze dag een lieflijke samen zijn. Met liefde groeten van uw Ecclesiaschappen uit Holland. Kolonel van der. Goed hè, ek kan het niet zo goed doen. Goed geliefdes, ek het nog net so twee briefies. Aan pastoor en suster Neser, baie geluk met die verjaarsdag. U mag hierdie dag die leeftijd van die sterkes bereik. Ook suster Neser, geluk wens. Ek het ook aan u gedink die 4de April. Die tyd gaan vinnig. My gedagtes gaan baie maal terug na die eerste ontmoeting in die begin van u bediening en vereniging. Kostbare tye om die kennis wat u ontvang het met ons, my man en my, te deel. Mense paaie blyf nie altyd saamloop, maar die Heere bewerkstellig dit oor die boodskap, bewerkstellig dit en die boodskap verder te dra. Dis moeilik, maar as die mens dit nie kan verstaan nie, bemoedig ons mekaar dat ons kan roem saam in die kruis van Christus. Gelukkig is ons ook hier altyd bereid om getuienis af te lê van die hoop wat in ons is. Gelukkig dat eendag die sluie wat die volke bedek opgelig gaan word. Halleluja. Ek was bevoorreg om my getuienis te gee oor die draadloos Radio Friesland
onder die thema geloven en beleven. En ek het gesê, alles verander, maar Jesus nooit. Nederland het so verander. Geseënde jare wens ek u beide toe in die diens van ons verlosser en saligmaker, die koning van Israel. Suster Eva Dros, Veenwouden, Friesland, Nederland. So u sien, geliefdes, die briewe het van ver gekom. Nog net so ene, geagte pastoor en suster Neser, ons wil u pastoor van harte geluk wens met die 80ste verjaarsdag. Die Here het u die dag van die see sterke gegee. Ook suster Neser, ons beste wense met u man se verjaarsdag. Ons bid en hoop dat u beide nog baie jare in goeie gesondheid van elkaar mag geniet. Pastoor, ons wil u net bly of bang maak nie, maar Moses het op sy 80ste verjaarsdag die volk Israel begin lei. En wie weet waar die Here nog vir u gaan plaas. En hy het Moses die krag gegee. En ons is seker dat die Here ook u die krag sal gee vir wat nog voor lê. Ons het baie herinnering aan die jare vroeg in die 60. Die oprigting van die kerkie in die agtersaal van die ou stadsaal en vereniging. U het by die begin van daardie vergadering vertel dat daar 'n broer u gebel het en dat hy die naam Ekklesia aan u genoem het. Maar die vergadering gaan aan en die broers moet besluit oor die gemeente se nuwe naam. Hulle steur hulle nie aan wat u gesê het. Die verskillende name word genoem. Broer Goos aan die Pinksterkerk, broer Dros krag van hom hoop en daar was verskillende ander voorstelle. Ek het egter in die saal, agter in die saal gesit en gesels met Johan en Frida Ferreira en haar suster. Nie een van die mense het geluister wat pastoor in die begin gesê het. Toe sê hulle vir my dat ek dit moet noem en ek het toe vorentoe gekom en ons broeders en susters daarop gewys dat die Here deur die persoon wat pastoor genade het al 'n naam vir ons gegee het. Later was ek maar skaam dat ek my mond so gereg het. Daar en dan is die naam Ekklesia aanvaar. Pastoor sal seker nog die oprigting vergadering onthou. Geliefdes, ek het die notules van daardie vergadering al gelees. U moet dit eendag in die hande kry. Dis nogal interessant. Ons het baie dierbare herinnering oorgehou en ons gesels nog baie oor daardie dag, hoe die Here ons deurgedra het. Die dienste in die Seffingsaal, in die kerkie op Drie Riviere, die Skeltse saal, maar die meeste van al die Bybelstudies bo in die gebou op die hoek van Marklaan en Voortrekkersstraat. Daar het ons baie kennis opgedoen hoe om die Bybel te lees. Pastoor, ons het baie dankbare harte teenoor die Here dat hy u op ons pad geplaas het. Pastoor en suster Neser, ons bid vir julle dat die Here vir julle krag sal gee om elke dag aan te pak en te geniet wat die Here vir u beide mag gee. Mag die Here Jesus u ryklik seën en mag die Heilige Gees u beide versterk in liggaam, siel en gees. Seëngroete, broer en suster De Snoe, Swaagwesteinde, Friesland, Holland. Geliefdes, as u vir my net die geleentheid sal gee om net twee versies te deel, ek sal nie daaroor praat, ek sal hulle net lees. Die profeet Jesaja skryf en hy sê, wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Vers 10 van Jesaja 41. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Vers 13. Want ek die Here jou God gryp jou regterhand aan. Ek wat vir jou sê, wees nie bevrees nie, ek help jou. En dan ten laaste, ek het ook oor hierdie geleentheid gedink en ek het op gediggie afgekom, nou ek is nie 'n persoon wat 'n gediggie kan opsê. Maar ek wil dit graag vir u lees, want dit het vir my wonderlik pastoor beskryf, maar dit is ongelukkig in Engels en u kan dit nie vertaal nie, dit is geskryf deur William C. Summers. Die titel van die gediggie is The Pastor.
He stood in the pulpit so straight and tall. Expounding the truth, he seemed to know all. The light on his face was bright as the sun. It was so easy to see what the Savior had done. The chapel was silent, except for his voice. But as he proceeded, many hearts did rejoice. For the Master was speaking through his servant that day, and at the conclusion, they rejoiced on their way. Amen. Sy bydrae ook en baie dankie vir die briewe van Osia wat hy vir ons voorgelees het en Suster Rita, ek het al probeer in die verlede om dit te kan lees, maar ek kom maar net nie reg nie. Maar Hollands is vir my so wonderlik en so mooi, as jy toch die hande op die Hollandse Bybel gaan lees, jy moet hom toch een bykie lees, as jy een versie in ons Bybel nie verstaan nie, lees hom bykie in die Hollandse Bybel en kyk hoe mooi sê dit daar so. Boepotie? Ek weet, jy is een man van min woorde. Hy is van die Potchefstroomse gemeente, die voorganger daar. Ek is so blij, pastoor Errol, is nie kwaad vir hom, hy 3 minute van my tyd gebruik. Gemeente pastoor, Tannie Louise, gemeentes, ons het vanmorgen gesing van, oor die liedjies en koorkies van die groep wat uitgestaan het daar in die 60s. Maar die meeste is nie meer by ons vandag nie. Maar ek is so bly oor een ander groepie wat gekom het in die 70s waarvan ek ook kon deel wees. Hulle is nog met ons. En dis die manne wat hier na geluister het voor my. En ek was die ou wat laaste ingekoop het. Pastoor het ook nog baie gesukkel met my. En dan sê hulle, Rupotie, wat is fout met jou? Kom, kom. So sê pastoor, los om, die Heere sal hom ombring. En daar staan ek nog hier. En ek is so blij, want dit was soos pastoor Jan gesê het, wat die Heere, deur pastoor vir ons geleer het, wat ons by hom kon sien, en wat ons ook kon navolg. Maar as iets wat ek, toe pastoor vrik my bel, en ek lees die woord so, toe sien ek iets wat ons nie oor praat nie. En dit is in die besonder hier in Filippense 1. Toe ek so kyk in die woord van die Here, dis lekker om te lees oor die Filippense en die briewe en al daar die dinge. En hoe dat Paulus vir die gemeentekies gebid het. Dit tref my. En ek kyk hierna en ek lees hier en ek sien, maar ons leef nie nou aan Paulus' tyd nie. Paulus het ons op tot betering gebring en die waarheid gebring nie. Pastoor nie is dit. Nou lees ek daar, maar dit is hoe hy moes vir my gedoen. Ek lees hier so, Filippense 3, 1 vers 3, wist nou, ek plaas pastoor Neeskind daar. Hy sê, ek dank my God elke maal, as ek aan julle dank. Dank ek ook die Heere, vir elke maal as hy vir my gedank. Dit wat hy vir my geleer en aan my toevertrouw het, dit moet die Heere in my getrouw, ach, om dit ook daarmee bezig te doen. Broers en sisters, ons sal nooit besef, hoe dit pastoorse gebeur, baie van ons gedraai. Dit is wat die Heere toe op my hart geneem. En daarom vanmorgen, pastoor, lees het verder, oor julle gemeenskap, aan die evangelie van die geeste dag af, tot nou toe, omdat ek juist daarop vertrouw, dat hy, wat in goeie werk in julle begin het, dit sal volleindig tot op die dag van Jesus Christus. Soos dit vir my recht is, om dit van julle allemaal te dink, omdat ek julle in my hart dra. Is dit nie wonder? Jy moet nie dink, jy is vanmorgen net hier, omdat jy die geskrifte gelees het. Jy is hier, oor sy gebede wat jy gedraai het. Daarom wil ek vanmorgen, pastoor, baie dankie ook, vir die gebede, vir ook vir my. En dit wat ek ook by jy kon leer, by jy kon sien, en soos ons altyd dink, jy kan nie elke sondag meer by die verskillende gemeentekies wees, maar daar is die wat geleer is, en wat jy aan hierdie dinge toevertrouw, so dat ons daarmee bezig kan wees. Als we weer afsteken komen.
Toe André Goosen kon het nie maak, maar hoe Jaap het sy verlof ingekort om hier te kan wees vanmorgen van Nelspruit gemeente. Baie dankie. Geliefdes, ek groet u ook in die naam van ons wonderlike komende koning, Jesus ons verlosser. My voorreg om vanmiddag saam hier te wees by 'n wonderlike geleentheid. En wat ek dan sê, sê ek ook namens Laveld. En die paar dingetjies wat ek wil noem, gaan eintlik oor 'n getuienis wat ek vanmorgen of vanmiddag dan vir u wil bring, oor hoe wonderlik die Here is. En ek wil begin by ons volksgeskiedenis. Ons het die dagboek van Samuel gelees. En as mens dit gelees het, dan sou jy sien dat ons voorgeslagte het geweet, hulle is God se volk. Hulle is die Israel van God. En dit het verlore gegaan. En jy weet, ek sou so graag daardie biografie eers wil lees. Maar ons kan ons die tyd min of meer by mekaar kry. En as ons gaan kyk na die tyd wat die Here vir pastoor Leser geroep het, dan sal ons sien, dit was weer die regte tyd en die kritieke tyd waarop sy volk moes herinner word aan wie julle is en wat die rol is waarvoor die Here julle geroep het. En ons groot koning het gekom en ek is seker, Jesaja 6 vers 8 was in die gedagtes en hy het ook gesê, wie sal ek stuur? En pastoor Leser was op daardie kritieke stadium die persoon wat gesê het, hier is ek Here, stuur my. En geliefdes, omdat hy gehoorsaam was en getrou was, is ons hier vandag. Ek is vandag hier voor u, omdat een disipel wat hy gemaak het, van my een disipel gemaak het. En so is dit ons opdrag om weer te gaan disipels maak. En dan wil ons kom en ek wil werkelijk waar namens ons gemeente die woord vir pastoor Leser sê, pastoor en Tannie Louise, baie dankie dat julle altyd bereidheid gehad het om die werk van die Here te doen. Om sy woord te verkondig soos dit geskryf staan. En oor die verjaarsdag mag die God van Israel vir u seën. En dan oor dit wat vanmôre al vroeër gesê is, pastoor Leser het self uitgelê oor die reëse. Ons is weer in die tyd van die reëse. Maar dan kan ek nie nalaat om daaraan te dink dat in Kaleb 'n ander gees was. Amen. Dat God in Israel en in pastoor Leser ook 'n ander gees gee. En dat pastoor asseblief in gedagte moet hou. Kaleb was 85, toe wil hy die reëse vir homself hê. So pastoor, mag die Here u seën as 'n pilaar in sy gemeente. En ons wil dan vra dat ons as disipels dat ons ook waarlik sal gaan en sal voortbou in die weer wat ons geleer is met God se woord alleen as die enigste fundament. Amen. En dat ons so sal wag op ons koning. Prys die Here se naam en die seën van die Here vergesel elkeen van u. Klink vir my so asof pastoor vinnig begin het in sy lewe en hy tel spoed op en na die einde toe. Ons volgende spreker is dan Dirk Slabbert, is ook van die Verenigingsgemeente. My voorzitter, baie dankie vir die geleentheid. Daarvoor pastoor Meerser en Tannie Meerser, kinders, Johan, Anne, Jean, broers en susters. Ek staan vanmorgen hier om hulde te bring aan 'n persoon wat baie kosbaar en dierbaar vir ons is, namens die oud stigterslede en kinders ook van die eerste gemeente van vereniging. Ek dink nie daar is môre woorde wat gepas is wat sal voldoening gee om wat binnen ons harte is. Ek dink, as ons net die woord dankie gebruik teen ou die pastoorse, dan het ons oor die kern gesonde woord gekom. Een paar ander woorde wat hier rondvlieg, is maar net om te probeer. Broers en susters, dit was in die 50 jare, toe my ouers tot bekering gekom het, met een van die historiese kerke en in Pinkster ingekom het. Nou ek het
baie dae gedink, as ek so terugdink aan daardie ou dae, ek wil tog maar vir u sê, my pa was 'n tradisionele sak en my ma het aan die nasionale party behoort. En om alles te kroon te word is nou nog apostolies ook. En ons was in 'n baie klein geslote gemeenskapie waar ons groot geword het. En die en het ons uiteindelik slagoffers as kinders geword van hierdie dinge wat met ons ouers en met ons huise gebeur het. En ek onthou baie daar met ons op skool gespot was. Ons het spot en hoon ons deurstaan. Maar ek onthou dat daar in daardie tyd in Pinkster ook baie groot dinge gebeur het, soos wat Pastor Neser vroeër in sy toespraak gesê het. Dinge wat vir ons aangegryp het, baie groot wonderwerke wat plaasgevind het. En op hierdie horison van verandering van kerke, en ook in die Pinksterkerk, het daar verset gekom oor dinge wat die kerke gedoen het. En groot godsmanne was deur die Heilige Gees gelei en het op die voorgrond getree en het begin om die woord van die Here na ons toe uit te dra. En daar op daardie horison van veranderinge het daar ook 'n man sy verskyning gemaak, miskien nie met groot trompet geskal soos al die ander nie, maar hy het stil sy plek kom inneem. En in ons gemeenskappe was daar skielik van hom gepraat gewees. Aan tafel by die huise was sy naam genoem en is daaroor op gepraat gewees. Ons as kinders, by ons het daar 'n bewondering vir hom gegroei. Pastor Neser, 'n beeld wat by my ingeets is vandag, is daardie jare, vroeg in die 60e jare, een aand, een saterdag aand, by so 'n godsdiens, sosiale geleentheid, het ek gestaan in gewag en gekyk toe Pastor Neser op die terrein gearriveer het en uit sy motorkar het geklim het. Sy baie keer op 'n kenmerklike wyse reg getrek, reg opgestaan en ferm figuur met die woord van die Here in sy hand met 'n vaste tred na vore gestap. So bestaan daardie beeld vandag nog in ons harte en ons gedagtes. Van alles wat gebeur het oor jare, wil ons dankie sê vir 'n onberispelike en 'n vlekkelose voorbeeld wat u vir ons gestel het. Kinders kon nie altyd die woord verstaan nie. Want dit is nie altyd so maklik gewees nie. Daar's nie altyd die logika daarin gewees nie. Maar sy voorbeeld wat hy aan ons gestel het, het vir ons gegryp dat ons bly vashou het aan dit wat ons voorgeroepe was en wat ons geglo het. My broer en suster, ek onthou een geleentheid by 'n groot Pinksterkerk, bekende Pinksterkerk, my inwydingsgeleentheid waarna ek uitgenooi was, het ek die voorreg gehad om met die moderator van die kerk 'n gesprekkie aan te knoop voor die diens begin het. En hy het my uitgevra na my kerkverband en ek het aan hom gesê dat ek aan die klisjé behoor en dit vir Pastor Jesus se kerk is. Hy sê vir my, hy sê, weet jy man, ons ken ou Frikkie baie goed. Ons het saam met hom skool gegaan. Hy was 'n kranige rugby speler gewees. Toe verduidelik hy my eers hoe hulle kerk se dinge werk. Toe sê hy vir my, jy weet broer, by ons kerk, as jy hier tot bekering kom, is die heel eerste stap wat jy neem, jy moet jou sonde bely voor 'n getuie. Dit is 'n openbare sonde belydenis. Jy moet jou hart uitbely en dit leegmaak. En toe ons nou die gerug hoor van Frikkie wat tot bekering gekom het, toe vra ons hier onder mekaar, ag, wat se sonde gaan hy tog hê om te bely? Nou my broer en suster, dit kom 'n ver pad. Pastoor, dit kom 'n ver pad. Ons is by môre saam met u 80ste verjaarsdag te vier. Sê vir u baie dankie met hierdie woorde as u leer sy duisende gewerf het, dan het u voorbeeld sy 10000 gewerf. Amen. Sisters, soos dit maar so duidelik uitkom, so was dit maar in my huis, my in my huis se geval ook,
Ons het 'n plek gesoek waar ons die Here kan aanbid en dien. En ons het dit in Efesia gevind. En ons was 'n hele lang ruk al by Efesia toe ons gehoor het van die Israelwaarheid. Want ons het by Pastor Neser geleer om die Here te dien. En die Here se diensknegte te wees. Loof die Here daarvoor. Dan aan ons suster Esther Du Plessis. Sy is hier van Johannesburg gewees, maar hulle is nou in Bloemfontein. Geliefdes in die Here Jesus Christus, ek dank die Here vir die wonderlike voorreg en geleentheid wat ek glo jy almal sou wou benut het om bo te kan staan. En vir die Here te sê baie dankie dat in hierdie donker tye hy vir ons die lig gestuur het, Here knegt wat gehoorsaam was. Ek wil net vir pastoor Lampel, wat ek al reeds geskakel het, en vir Tannie Louise wil ook sê, baie geluk met die verjaarsdag, ook Tannie Louise verjaarsdag wat reeds so by is, en ook aan die huisgesin, wil ons sê, baie dankie vir die opoffering wat die weerstaande die jare, so dat ons die heerlikheid van Godse woord kon smaak. Ek wil net vir u sê, hoekom ek hier opgeklim het om die boot te kom staan. Ek het al so, mens het ons ook as kind van die Here begeerte, soos 'n ou kleintjie voor die Here. En my begeerte was altyd, ag Here, sal dit nie lekker wees om voor ons volk te kan staan, wat kan luister, en hierdie heerlike woorde kan sê, so spreek die Here. Want as jy so daar in die alleenheid van jou kamer sit, en jy sien hierdie heerlikheid van Godse woord, wil jy toch so graag met jou volksgenote ook deel. So dis die rede omdat ek hier boorstaan, dis nie omdat ek verwaand is nie. Maar ek wil graag net vir jy een skrifgedeelte lees, want dis al hoe ek myself in woorde sal kan uitspreek. En die Here se Gees het dit eendag vir my bevestig in my hart, in 1 Tessalonisense 1. Ek wil net vir jy nalaat, dat jy ook dit een bietjie gaan lees en ondersoek. Tessalonisense 1, hoe kan die tweede vers staan daar, die vrug van die evangelie in Tessalonika, en die getrouheid van die gemeente daar. Dit sal tot iets spreek, hoor, jy kan het gerust gaan lees. Een van elkene van ons moet het net gaan lees, maar vers 5, hy sê, want ons evangelie, en dit is die evangelie wat die knegt van die Here aan ons gebring het, want ons enige evangelie het tot julle nie gekom in woord alleen, maar ook in krag en in die Heilige Gees en in volle versekerheid, soos julle weet hoe danig ons onder julle en om julle ontwaal gewees het. Maar nou net na die tweede hoofstuk van 1 Tessalonisense, en dit het vir my wonderlik uitgestaan, hoe Paulus, en ek is nie verwaand as ek pastoor Neser se naam daar sit nie, want ek het gekyk na hierdie man, want die woord het vir ons geleer, ons sal hulle ken aan die vrugte wat hulle dra, en ek het die vrugte van die Gees van die Here in sy lewe opgemerk, en toe kon ek omvereenseldig met die apostel Paulus, want weet jy hoekom, ek wil net dan net na een ander deel toe gaan gauw, dit is Romeine 16 vers 24, dis die rede, hoekom ek dan kon aggee op die prediking wat hy bring, want dit is ooreengestem met Paulus se prediking. Romeine 16 vers 24 sê dan, die genade van ons Here Jesus Christus sy met julle allemaal, amen, aan hom, dan wat magtig is om julle te versterk, volgens my evangelie, en ek kon ook sê pastoor Neser se evangelie, en die prediking van Jesus Christus, ooreenkomstig die openbaring van die verborgenheid, wat eeuwe lang verswyg is, maar nou geopenbaar is en deur die profetiese skrifte bekend gemaak is onder al die heidene, en ons weet wie is daar die heidene, volgens die bevel van die ewige God tot gehoorsaamheid van die geloof aan die alleenwyse God, aan hom die heerlikheid deur Jesus Christus tot in ewigheid, amen. En dan wil ek teruggaan na die gedeelte 1 Tessalonisense 2, die opskrif sê hoe Paulus sy bediening onder die Tessalonisense uitgeoefen het, en broers en susters, ook vir ons geliefde broeders, hier is een wonderlijke lering daarin, vir u wat by die waarheid bly. Hy sê in vers 1, julle weet ook self broeders, dat ons ingang by julle nie te vergeefs was nie. Maar alhoewel ons van tevore, soos julle weet, in Filippi gelei en mishandel is,
het ons in onze God vrijmoedigheid gehad om aan jullie die evangelie van God te verkondig onder veel strijd. Ek gaan nie die woorde beklemtoon, die sal self weerklink in die hart vind, die weerklank van wat u weet, wat u in die hart ondervind. Hy sê in vers 3, hy sê, want ons vermaning, ek het absoluut pastoorse boodskap as een vermaning gesien tot die leering van God. Hy sê, want ons vermaning was nie uit dwaling, of uit ons suiverheid, of uit bedrog nie, maar soos ons deur God waardig geag is, dat die evangelie aan ons toevertrou sou word, so spreek ons nie om mense te behaag nie, pastoor, baie dankie, u nooit probeer om ons te behaag nie, maar God wat ons harte beproef, want ons het, soos julle weet en ons weet het, ons nooit met vleitaal opgehou, of met bedekte hebzig nie. God is getuie, en ek kan ook sê, ons is ook getuie. Ook het ons nie eer van mense, of julle, of ander gesoek nie. Al kon ons as apostels van Christus met gesag optree, maar ons was vriendelik onder julle, en hier is woorde wat u moet nagaan dink oor. Soos 'n pleegmoeder haar kinders koester. Weet u, 'n pleegmoeder besef, dis nie haar kinders nie, hulle behoort aan iemand anders. So gaan dink daaroor na. En ek dank die Here vir hierdie wonderlike waarheid, maar vergun my net nog 'n gedeelte ook in Jesaja. Wil ek net vir u sê, in die tyd het ek vir die Here gevra, Here, wie gaan luister na hierdie prediking? Dit voel vir jou niemand wil afgee nie, vandag gaan dit al vir ons bietjie makliker, maar ek dank die Here, dat hy 'n kenner van die hart is, en ek wil net gou vir u dit doen. Terwyl ons hierna toe gevlieg het, ons het die geleentheid daarvoor gehad, om van Bloemfontein na hierna toe te kom, en dit is 'n voorreg wat die Here ons begin weet nie. Tot uit die lug, kan jy afkyk onder toe, en jy kan besef, dat hierdie waarheid wat ons geleer is, kan jy tot in die lug sien. Weet jy dat ons so vlieg, dan kan jy sien waar hierdie Afrikaner unieke volk die grond en op hierdie aarde beboon, en jy sien die seëning van die Here op hulle rus. Dan kom jy by hierdie ander heidene nasies, dan sien jy nie eers 'n boom nie, jy sien nie eers natuur nie, jy sien nie die wonderlike uitlegging van die dorp, en ek het nooit niks hiervan geweet nie, en jy kan saamstem, ons het hierdie dinge geleer by hierdie man van God. Maar ek dank die Here vir hierdie skrifgie ook in Jesaja 29, die wonderbare weer van God met Jerusalem. O, ek sal ure met u hieroor kan praat. Vers 18, die Here my daarin bemoedig, en ek wil u ook bemoedig. Hy sê, in die dag sal die dowes skrifwoorde hoor. Dis in die tyd waar ons die skrifwoorde hoor. En uit donkerheid en duisternis sal die oë van die blinde sien. En die ootmoediges sal vreugde op vreugde smaak in die Here, en die behoeftiges onder die mense sal juig in die Heilige van Israel. Want weet jy hoekom? Want gedaan is dit met die tiran, en klaar met is dit met die spotter, en uitgeroei is almal wat op ongeregtigheid bedag is. Dan sê hy, hulle wat 'n mens as sondaar brandmerk ter wille van 'n woord, ons sien dit op hierdie waarheidskommissie, en strikke span vir hom wat vir die reg opkom in die poort en die regverdige met nietige voorwendsel wegstoot. En dan wil ek net gou hier nog lees vers 22, daarom sê die Here tot die huis van Jakob, hy wat Abraham verlos het, Jakob sal nie meer beskaamd staan nie, en nou sal sy aangesig nie meer bleek word nie, want as sy kinders, dis ons, die werk van my hande in sy midde sien, sal hulle my naam heilig, ja, hulle sal die Heilige van Jakob heilig, en vir die God van Israel met ons sag vervul wees, en hulle wat dwalende van gees is, sal in sig verkry, en die murmureerders sal Here aanneem. Die Here seën hulle elk. Prys die Here, ons sê baie dankie vir ons suster De Plessis, ons suster Rita Schilling, van die Pretoria gemeente.
vir my, en ek voel my so jaloers, as jy hoor die tye, waar die ander, ons stel van pastoor, is so aan die knie van pastoor meester gesit het, en hom heer en ontvang het. Ek weet, pak, ek kan jy sy dankie, en ons is die tweede beste. Ons is sy boeke, ons is sy kassette. En ek wil net vir die dag, ek het my notas gemaakt, ek wil net vir dankie sê, aan my hemelse vader, dat ek vandag ook hier kan staan, om al die heren en ons op te dra, want alles het hier God met volgens sy wil geskiet. Dank u vader, dat die pastoor mense geroep het, as herder, om in staat te stel het om boeken te kon skryf, en kassette opmaak, namens te maak, alles leren uit Gods woord, en daarmee saam met die skrif aan my en ander God openbaar het as een van gebed het. Voordat ek net gebed word dat God daar ver oor, God met een vrees, God wat net wou straf. En toe het ek kennis gemaakt met my hemelse Vader, vol liefde en genade. Sy wil en sy gerechtigheid ek geleer ken. Met sy Seun Jesus Christus, my verlosser, my heilig maak, sy gehoorsaam en vrede die ek hier ken, en die trooster, die Heilige Gees, wat my leer en lei en sy wysheid wat ek ontvang, en wat die verborgenhede van die Vader en die Seun aan my openbaar. Met die hulp van die boeke en kassette en met die lees van die skrif, as toen meester het ek die leer ewige lewe gekry. Baie dankie, pastoor meester en Tannie Louise. Die Here seën u, u kinders en u kleinkinders. Dankie. Dan ons sister Sini van Redaal, van die enige gemeente, waar jy op u nie net gewaar die microfoon een bykie laag stel net sê. Baie dankbaar, sister, dat u die werk van u opzien hier naartoe. Pastoor is weg van die kerk af, terwille van sy volk,
liefde vir sy volk, om die woord van die Here aan sy volk te bring. Ek is getuie daarvan, want ek was daar. Dit was zwaar om te kies een gevestigde kerk, een gevestigde leraar, een geliefde man in sy gemeente, en daar stap hy uit, met een klompie achter hom aan, oor soos een skape achter die herder geloof. Waar hy geleide het ons gevolg, daar sit sister Pijs, sister Paulien, hulle sal weer daarvan. Ek skies, ek kan nie dank langer praat. Ons het geswerf van saal na saal, van huis na huis, boodskappe wat pastoor gebring het, leringe wat hy gebring het. Die Israelvisie vir ons verduidelik het, dat ons nie heide nasie is. Ek het baie gevoel uit wat er heide sy nasie wat die Europa ons afstand. Ek het toegehoor dat ons werkelijk Israelvisie is, want ek had glad geen heide sy nasie was nie, maar het weggedwaalde, verdwaalde, tot Israelite. Baie leringe het gevolg, en saal is ons reeds gehoor, en nou moet ek sê, sister, dit het pastoor het gesê, maar jy was die kracht achter hom gelips. Want jy het gestaan achter hom, waar pastoor was weggegaan, was jy daar vir huis besoek. Vir gebede, vir jou sange muziek, ek sal het nooit vergeet, dit bly my. Totdat ons Ekklesia pastoor die grond die beroes, die grond gekry het om te koop, waar by die Ekklesia kerk gebouw is, vir ons was het een wonderlijke dag, om in ons eie kerk gebouw in te trek, die woord van die Here anders te bedien. Dan wil ek dankie sê vir pastoor, vir al die geskrifte, traktaatjies. Ek het sommer in dorpen, soos alle toe, traktaatjies uitgedeel, op die hoek van die straat, ek die mense nie geken nie, maar ek het net gestop en gesê, hier is een traktaatje van het in weeste. Dit was wonderlijke dag gewees. En toe, ek was door het ergens begin skryf, baie van sy tyd opgeneem, en sister was daar gewees, om die groepie aan die gang te hou, met haar sang en muziek. Wonderlijke dag. Hulle was later vir ons as eie broers en sisters, Johan en Eugene, was later vir my soos kinders van my gewees. Ek het ook gevoel soos haar oma van hulle, want ek is ouder as pastoor. In elk geval, dit was wonderlijke dag. Daar die pastoor besluit, hy kom hier nie. Pretoria toe, en ons moet nou, sonder ons ouwe herder klaarkom, maar die Here het vir ons versorg met pastoor Erwin en sister Rita. Hulle is ook sulke mense wat omgee mense. Pastoor hulle, mense hulle was omgee mense. Omgee mense vir die familie, omgee mense vir jou eie sielesorg. As ek het sê van my pa, was hier die familie, was hy net een broer wat hier in die Ekklesia evangelie hulle aanbidding op die tyd nie. Die Heere het hulle almal ingebring, my sister Bylie wat hier vandag hier kan wees, ek is so spyt daarvoor, want sy is